verstaan so dat ons saam. Dierbare Vader, ons sê vir U so dankie dat ons U kan ken. Here, soos ons hier gesing het vanmôre, U is hier. En ons wag om te kan hoor wat die woord sê, Here. Daarom vra ek dat U vanoggend die woord sal seën deur my. Dankie dat ek 'n instrument kan wees. Dankie dat ek kan weet, Here, die salwing van U Gees is teenwoordig om ons te leer en te help en te wys. Vader, ons eer U dat ons U ken. Daar is soveel wat U nie ken nie. Daar is soveel mense wat verlore gaan elke dag. Help vir ons, Here, om te fokus op U. En ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek kan die sitplekke neem, dankie. Dankie Michael en die span. Vanoggend se boodskap het ek al 'n hele rukkie terug voorberei en ek doop en ek mediteer op die woord vir 'n ruk al. En dis 'n belangrike woord vir my, ek glo vir jou. En daar's 6 dinge. My boodskap se titel is Jesus verander alles. Daar's so baie dinge wat die Here verander het. Ek het maar 6 dingetjies wat ek vanoggend gaan aanraak en na kyk. Die eerste ene, voor ek begin met dit, is God se raadsplan. God se raadsplan word verwys na as die verbond van verlossing of redding. God se raadsplan, dit wat hy beplan het voor die grondlegging van die wêreld. God se verlossingsplan is dus beplan voor die grondlegging van die wêreld. As ons lees Efesiërs 1 vers 4, soos hy, dis God, ons in hom, dis Christus, uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig, sonder gebrek, onberispelik, voor hom in liefde te wees. God het ons uitverkies om in hom te wees. God het ons, hy het bepaal voor die tyd, hoe die verloop van tyd sou plaasvind. Hy het bepaal dat Jesus sou kom op die regte tyd, en sterf aan 'n kruis, opstaan uit die dode, en lewend maak elkeen wat in hom glo. Hy het hierdie goed geweet voor die tyd. God beloof die evangelie reeds aan Adam en Eva in die tuin van Eden nadat hulle gesondig het. Genesis 3 vers 5, ek moet eintlik die Bybelkollege studente vra om gou vir my te sê. Dan is een van die skrifte wat hulle moes leer. Ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, maar hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Dit het ons gesien gebeur op die kruis, waar Jesus die duiwel vernietig het. En eendag sal hy vir ewig in die poel van vuur brand. God verkondig die evangelie ook aan Abraham. Heel in die begin. Genesis 12 vers 3 sê, en jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Is ons ook. En jou sal al die geslagte geseën word. Die evangelie word verduidelik en bevestig deur Paulus in die Nuwe Testament. Galasiërs 3 vers 8 sê, in die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal jou volk, al die volke geseën word. So dit is interessant, dat Paulus hier sien, dat die evangelie reeds aan Abraham verkondig is, toe God vir hom gesê het, in jou sal al die volke geseën word. Paulus praat van 'n saad, 'n enkel saad, dit is Christus. Galasiërs 3 vers 16. Nou is aan Abraham die belofte toegesê aan sy saad. Hy sê nie aan die saad asof dit op baie of op meer sien nie, maar aan jou saad. Dit is Christus. So dit wat God aan Adam en Eva beloof het in die tuin van Eden, is Christus. Christus sou kom, en hy sou die wêreld op hom neem, of die son op hom neem, en die wêreld verlos. Elkeen wat aan hom sou glo. Jesus verander dan eerstens die verbond tussen God en die mens. Daar is verskeie verbonde in die Bybel. Ek gaan nie almal vandag hanteer, net 2. 'n goddelike opgelegde, geïnspireerde verbond is 'n onveranderlike
wettiglike ooreenkoms tussen God en die mens. En dit bepaal of weergee die kondisies van hulle verhouding of ooreenkoms. God maak 'n verbond. Hy maak die verbond. Alhoewel daar gepraat word van 'n ooreenkoms, wys die goddelike opgelegde deel dat dit deur God gegee is en dat 'n mens nooit in staat sal wees, of was is, of sal wees, om hierdie ooreenkoms te onderhandel of te verander nie. Dit wat God besluit het in sy raadsplan, kan ek en jy net aanvaar of verwerp. Die verbond wat God in Christus vir ons gemaak het, is onveranderd. Ons kan dit net glo. Die klem op die woord verbond val op die feit dat die bepalings van die ooreenkoms slegs van een party kom, naamlik God. God het bepaal dit sal so werk. Ek en jy glo dit. Deur sy Gees help by ons. God alleen bepaal die voorwaardes, die seëninge en die vloeke van 'n verbond. Ons het gesien in die Ou Testament, Deuteronomium 28 kan jy gaan lees, waar die seëninge en die vloeke uiteengesit word. As jy gehoorsaam is, word jy geseën. As jy ongehoorsaam is daar 'n vloek wat oor jou kom. Die verbond word ook as testament partykeer vertaal. Nou, ons weet almal 'n testament het net een party wat hom opstel. Ek het 'n testament. En my testament sê wat word van my goed as ek doodgaan. Wat word van my en my goed. So 'n testament word opgestel terwyl ek lewe en kan nie verander word nadat ek dood is nie. Nou, ek het al baie gesê, ek sê vandag weer, ons het 'n testament. Ons erf by God, in Christus. Ons kan dit wat hy vir ons gee, lees, ons kan leer, ons kan kyk wat is dit wat ons het. Wie ons is in Christus, wat ons kan doen in Christus. Wat ons het in Christus. Ons kan dit leer en ons kan daai lewe. Nou die twee verbonde is natuurlik die wet in die Ou Testament en die verbond van genade in die Nuwe Testament. Die verbond van die wet is die wet, die psalms, die profete, alles wat in die Ou Testament staan. Dit beskryf die belofte en wys die weg na saligheid. Die saligheid was nog nie daar nie, dit wys die weg na hom wat sou kom. Hierdie verbond het Moses op die wet van Sinai ontvang. Jy sal onthou, hy het opgegaan vir 40 dae, hy het die wet gekry en afgekom, die wet stukkend gegooi met die volk, die goue kalf gemaak het, en hy moes teruggaan, met 2 ander kliptafels, weer vir 40 dae, en God moes hom dit weer gee. En selfs al is daai moeite als gedoen, is die Ou Testament of die Ou verbond, die wet, 'n verbond wat beskryf word as 'n verbond van die dood. Deur 2 Korintiërs 3 vers 7. Dis 'n verbond wat veroordeel. 3 vers 9. Dis 'n verbond wat verby sal gaan. En ons weet hy het verby gegaan. 3 vers 11. Dis 'n verbond wat 'n bedekking bring. Hy sê dis as 'n bedekking wat oor ons kom as ons die verbond, as ons die wet lees. Dit bring geen vryheid nie. Dit kan 'n mens ook nie red nie. Dit is 'n vreeslike verbond van werke. Vreeslike verbond van werke. Soos ek sê, gaan lees gerus Deuteronomium 28. Die wet vereis geregtigheid. Maar dit gee geen vermoë of krag aan die mens om dit te verkry of voor te bring nie. Die wet kan ons nie help om heilig te lewe nie. Die wet is soos 'n spieël. Die wet sê vir my, hoe lyk God? Hy's volmaak. Ek en jy streef om daarna te kom. Maar prys die Here, dan is daar die verbond van genade, die Nuwe Testament. Die mens glo in die verlossingswerk van Christus perfek namens hom gedoen het. Ons glo dit, dat Jesus Christus die volledige prys was om te betaal vir ons sondes. Christus het gekom
en die wet en profete vervul. Dit is nie meer van toepassing nie. Die wet is vervul in Christus. Christus is beter, omdat hy 'n perfekte openbaring van God is, en finaal die offer vir sonde was. Hy is ook deernisvol, medelyend, hy is middelaar en die enigste weg na die ewige lewe. Daar is nie 'n ander weg nie. Hy sê daar in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En dit is tog tragies dat daar so baie godsdienste is wat dink hulle is oké. Hulle het 'n werke mentaliteit. Maar in Christus, hy is die weg, die waarheid en die lewe. So die hooftema van die genadeverbond word vir my vervat in Hebreërs 8 vers 10. Wat sê, dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel, spreek die Here. Ek sal my wette in hulle verstand gee, en dit op hulle hart skrywe, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Dit kom in Jeremia 31 vers 33. Hierdie praat van wedergeboorte en heiligmaking, 'n lewe van heiligmaking. Dis wat ons het. Dit gee vir ons volledige en ewige vergifnis. Daar is niks anders nie. Daar's geen, Hebreërs 10 sê, daar is geen verdere offer vir sonde nie. Sonde se offer is gedra deur Christus. Hy verskaf ook vir ons geregtigheid. Ons word die geregtigheid van God in Christus, wanneer ons wedergebore word. En hy verskaf die nodige krag deur die Heilige Gees, om 'n lewe van heiligmaking te lewe, in hierdie nuwe geregtigheid van Christus. Die wet, die Ou Testamentse mense kon nie die wet onderhou nie. Ek en jy het die vermoë in Christus, deur die krag van die Heilige Gees, om die wet te kan onderhou. Ons hoef nie sonde te bly doen nie. Ons kan sonde neerlê, ons kan die werke van die vlees doodmaak, deur die werking van die Heilige Gees. Hierdie verbond is ewig, onberispelik en onveranderlik. Dit kan nie verander word nie. Dit is 'n ewige verbond. Ek lees vir jou Titus 2, wat seker een van die mooiste gedeeltes oor genade is. Vers 11 sê, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn, en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerliks te verloon. So dis die genade wat ons leer, om die wêreld en sy werke agter te laat. Dis nie soos die hypergrace ouens sê, jy kan maar doen wat jy wil. God se genade is groot genoeg nie. Nee, God se genade is daar om jou juist vry te maak van sonde. Hy gaan in vers 12 aan, hy sê, leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe. Dit leer ons om dit te kan lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning en verheerliking verwag van ons grote God en verlosser Jesus Christus, wat homself vir ons gegee het, om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir hom 'n volk as eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Ons het net gelees dat God gee sy wet in die mense se harte, in die Jode se harte. Hier kom die belofte waar. Ons word 'n volk van God, 'n heilige volk van God. Ons behoort aan hom. Die ou verbond gaan verby, of is verby. Hebreërs 8 vers 7. Wat as daardie eerste een oud onberispelik was, sou daar nie plek vir 'n tweede gesoek word nie. As die ou verbond reg was, volledig was, dan sal daar nie 'n tweede een hoef te gewees het nie. Hebreërs 8 vers 13. As hy sê nuwe verbond, dan het hy die eerste oud gemaak, en wat oud en verouder is naby die verdwyning. Jesus het die verbond oud gemaak, want hy het 'n nuwe verbond gebring.
Hebreërs 10 vers 9. En daarna het hy gesê, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy neem die eerste weg om die tweede te stel. Hoe amazing is dit nie dat God in Christus die Ou Testament afgesluit het en 'n Nuwe Testament begin het nie. Ek kan die vraag vanoggend vra, waar het Jesus gelewe? In die Ou Testament of in die Nuwe Testament? Wat 'n kans. In die Ou Testament. Alhoewel die eerste 4 boeke van die Bybel oor sy lewe gaan en in die Nuwe Testament opgeskryf is, het hy in die Ou Testament gelewe. Die Nuwe Testament het eers begin na sy kruisiging met die uitstorting van die Heilige Gees. Het die nuwe bedeling van genade begin. Romeine 8 vers 6, hier is 'n baie kruitskrif. Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettiglik gegrond is. Ek het daar ingesit, more excellent, of 'n uitnemender belofte. Dit is ver beter as wat die Ou Testament was. Jesus, volgens Hebreërs 7 vers 22, het die borg geword van hierdie nuwe verbond. Nou, almal weet wat dit is om borg te teken vir iemand. Iemand by jou kom en hy wil 'n kar koop en hy het nie die geld nie, en dan teken jy vir hom borg. Wat beteken as hy nie betaal nie, gaan jy betaal. En Jesus het gesê, hulle kan nie betaal nie. Ek sal vir hulle betaal. Hoe awesome is dit nie net nie? Die tweede ding wat verander het, is die hoëpriester. Die hoëpriester het verander. Hebreërs 5 vers 6 sê, so het hy ook op 'n ander plek sê, u is priester vir ewig, volgens die orde van Melchisedek. U kan gerus Hebreërs 7 spesifiek 5, 6 en 7 gaan lees, 'n bietjie meer inligting kry daaroor. Maar hier, die God verklaar hier dat hy vir ewig hoëpriester sal wees. Hebreërs 7 vers 2, Jesus is koning van geregtigheid en hy is koning van vrede. Dis wie hy is. Dis die hoëpriester wat hy gaan wees. En dan Hebreërs 7 vers 26, Christus is so hoëpriester wat vir ons gepas is. Een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskuif van die sondaars is, geen sondige natuur, en wat hoër as die hemel geword het. Hy is vir ewig volmaak. Hy is vir ewig volmaak. Christus het 'n ver beter priesterskap ontvang as wat Moses ontvang het. Christus word aangestel uit die krag van 'n onvernietigbare lewe. Christus ontvang sy priesterskap vir ewig. Die priesterskap word deur eedswering deur God gegee. Eedswering wat God bepaal. Hy sweer by homself. Christus is die lam van God en bring 'n volmaakte offer as hoëpriester. Hy is nou die hoëpriester, maar hy bring homself as die lam van God en offer homself. Hebreërs 7 vers 27. Christus sit aan die regterhand van die troon van majesteit in die hemele. Hy het opgevaar, hy het opgestaan, hy het opgevaar, hy sit vandag aan die regterhand van Vader. Hy lewe vir ewig om vir ons in te tree en ons volkome te red. Ek weet dit is 'n moeilike preek die, maar ek wil hê jy moet vashou aan wat ek sê. Daar het 'n verbond gewees en God het dit verander na 'n genadeverbond. Daar was priesters in die Ou Testament wat diere moes offer om die sonde net te oordek, tydelik totdat die volmaakte offer sou kom. En God stuur die hoëpriester om homself te offer as die lam van God, die seun van God, God self, offer homself aan daai kruis, sodat ons kan lewe. Dis die finale prys wat betaal is. Hebreërs 7 vers 12 gaan hy aan.
En hy praat van 'n verandering van die wet. Hy sê daar, want met die verandering van die priesterskap, kom daar nou noodsaaklik die verandering van die wet. So met die verandering van die priesterskap, Jesus wat nie meer uit die stam van Levi kom nie, maar uit die stam van Juda, volgens die ewige priesterskap van Melchisedek, kom en hy verander die wet. Daar is 'n wet wat ons in lewe vandag. Hierdie nuwe wet word op ons harte geskryf. Romeine 5:5 sê, die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat ons gegee is. Mense, dit is vir my so belangrik dat jy dit sal verstaan. Dat die liefde van God, dieselfde liefde wat hy Jesus mee lief gehad het, daai liefde is in my en jou harte. Dis amazing om te dink dat God ons vertrou met sy liefde in ons hart. Hy het ons verander, deur sy Gees, deur wedergeboorte, is ek en jy in staat om daai liefde te kan hê, en uit te leef na ander. Galasiërs 6:2 sê, dra mekaar se liefde, se laste, en vervul so die wet van Christus. So die wet van Christus is iets wat ons na moet kyk. Die ou wet is dus opgehef. Christus het dit vervang. Wat was die doel van hierdie ou verbond? So terloops. Galasiërs 3:19 sê, en die wet, wat later by Abraham se dood bygevoeg, na Abraham se dood bygevoeg, weens die oortredinge, of die sondes, totdat die saad aan wie die belofte gedoen is, sou kom. So die wet is 'n intremateriaal gewees, vir God om vir ons as in 'n spieël te wys, hoe swak en sondig ons is. En wanneer Jesus kom, verander hy alles. Hy verander die verbond, hy verander sy hoëpriesterskap, hy verander die wet. Die wet van Moses moes 3 dinge doen. Dit wys aan die mens sy sonde. As ons vandag die wet vat en ons kyk na ons lewens, ons kyk na die wet, dan sien ons waar oortree ons. Dit wys aan die mens dat hy 'n sondige natuur het en homself nie kan red nie. Nie een van ons kon onsself red nie. Jesus moes dit doen. En derdens, dit wys dat die mense 'n verlosser nodig het. Dit is die 3 dinge wat die wet moes doen. Wat het Jesus kom doen? Hy bring 'n nuwe hoop. Hy bring 'n nuwe hoop. Ons kan nou self tot God nader as konings en priesters van ons God en Vader. Openbaring 1:6. Hy sê ons kan na hom toe gaan as konings en priesters. Die nuwe vertaling sê koninklike priesterdom. Tweedens, die Heilige Gees oortuig ons van sonde, geregtigheid en oordeel. En hy leer ons om in heiligheid te lewe. Ek sê altyd wanneer jy veroordeling het, as jy vanoggend hier sit met veroordeling in jou hart, dan is daar 10 teen sonde in jou lewe. Want die duiwel gebruik sonde in jou lewe om jou te veroordeel. En as jy vanoggend veroordeel is, of veroordeel voel, besef dat Romeine 8:1 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. Ons is vrygemaak van veroordeling, omdat Christus die oordeel gedra het. Die 4de een wat ek nou kyk vanoggend om te verander, is die ware tabernakel. Daar waar hulle God sou aanbid. Die tabernakel wat Moses gemaak het, was deur mense gemaak, dit was tydelik, dit was 'n simboliese rol, en dit het God se teenwoordigheid tydelik voorgestel. Daar was tye wat God se teenwoordigheid in die tabernakel neergedaal het, en dan was daar weer tye waar dit weg was. Dieselfde met die tempel. Hebreërs 8:5 bevestig dit, hulle wat die afbeeldsel en skaduwee van die hemelse dinge dien. So volgens Hebreërs is die aardse tempel of tabernakel 'n skaduwee. Dis 'n kopie van die hemelse werklikheid. Moses moes kyk in die hemelse plek, toe hy saam met God op die berg was, het God vir hom 'n voorbeeld gewys
om hierdie tempel te gaan bou, hierdie tabernakel te gaan bou. En ek weet nie of jy al gelees het daar in Exodus en verder, van hoe hierdie tabernakel gelyk het, en hoe hierdie mense se kleredrag, en die gebou, die tente, en die materiaal van die lappe, en wat ook al. En Moses moes dit onthou. So ons kan duidelik sien dat die Gees van God Moses gehelp het, nadat hy van daai berg afgeklim het, om te onthou. Daar staan ook ek dink is die Exodus 33, het God spesifiek sy Gees uitgestort op mense, om die tabernakel te kon bou. Maar hoe dit ook al sê, dit was tydelik. Dit was tydelik. Die werklike tabernakel verwys na die hemelse heiligdom. God se werklike teenwoordigheid in die hemel. Dis waar Jesus vanoggend sit, in die tabernakel van die hemel, langs Vader aan die regterkant van sy troon. Dit is waar Jesus nou dien as hoëpriester. Hy dien as hoëpriester. Vanoggend. Hebreërs 8 vers 2, en 'n bedienaar van die heilige dinge, en van die ware tabernakel, wat die Here opgerig het, en nie 'n mens nie. So hierdie nuwe tabernakel waar ons dien, is in die hemelse plekke. 2 weke terug, of 3 weke terug, het ek gepreek juis oor hemelse plekke. Dat ons nie meer moet kyk na dinge wat op die aarde is nie, maar ons moet let op dit wat in die hemel is. Dit wat by God is. Vyftens was daar 'n beter offer. Hebreërs 8 vers 3, want elke hoofpriester word aangestel om gawes en offers te bring. Daarom moes hy ook iets hê om te offer. Ons almal ken die Ou Testament, elke dag is daar offers gebring. Daar's 'n rits van offers, ek kan nie eens almal onthou nie, die sondoffer en die soendoffer en die, ek weet nie eens almal nie, ek kan nie eens almal onthou nie. Elke dag moes daai offers in 'n sekere manier gedoen geword het, sodat die sonde oordek kan word. En een keer in 'n jaar het die hoëpriester vir homself bely, en hy het die bloed gevat en in die allerheiligste ingegaan en gesprinkel op die ark. Een keer 'n jaar, en dit het die sonde oordek. Maar Jesus offer homself. Eens en vir altyd. Die Engels in King James, Hebreërs 10 vers 10 sê, once for all. Hy het een keer gesterf vir almal. Daar is nie nou nog 'n offer oor nie. Jesus het die offer gebring. Dit het finaliteit gebring aan die offerstelsel. Sy offer vernietig sonde. Vernietig sonde. Sy offer heilig ons in hom. Ons kan vanoggend weet ons is heilig verklaar deur die bloed van die lam. Hy maak ons volmaak in hom. Sy offer open die weg vir ons om met vrymoedigheid in die teenwoordigheid van die Vader in te gaan. Ons kan nou, ons hoef nie te wag vir die hoëpriester om een keer 'n jaar in te gaan in die allerheiligste nie, maar ons kan vandag self in die allerheiligste ingaan en self met God praat. Sy offer verseker ons 'n wragtige hart in volle geloofsversekerheid. Ek en jy kan vanoggend geloof hê in die offer van Jesus Christus. Dit gaan nie oor 'n mens nie. Ons behou ons vrymoedigheid omdat God gesterf het aan 'n kruis. Sy seun Jesus Christus het gesterf maar ook opgestaan. En sy offer gee ons 'n skoon gewete. Hebreërs 10 vers 22. So daai veroordeling wat ons net van gepraat het, is nou weg in Christus. Dit gee ons vrymoedigheid. So as daar nie veroordeling in jou lewe is nie, dan is daar vrymoedigheid. So as daar veroordeling vanoggend is, bely daai sonde of bely, vergewe wat jy moet vergewe. En kom by die plek uit waar jy vrymoedigheid in God kan hê en in Christus kan hê. En dan sesdens praat ek oor beter beloftes. Beter beloftes. Jesus se bediening is op beter beloftes gebou.
En die Vader het daarby gesweer dat dit die waarheid is. Hierdie is een van die mees amazingste skrifte in die Bybel. Hebreërs 6 vers 17. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte, dis ons, die onveranderlikheid van sy raad wou toon. Daar het ek net gepraat van sy raadsplan voor die grondlegging van die wêreld. Dit met 'n eed gewaarborg. Kom ons lees weer. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte, die onveranderlikheid van sy raad wou toon, dit met 'n eed gewaarborg. Wat beteken dit? God kon by niemand hoër sweer as by homself nie. En hy het met 'n eed aan Abraham gesê, dit wat ek jou nou hier verkondig is die waarheid. Hy het 'n eed gesweer. En dis wat ons hiervan lees. Kragtig, sodat ek en jy kragtiger kan weet, die erfgenaam, as erfgenaam, het ons die belofte van God. 2 Petrus 1 vers 3. Immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot lewe en godsvrug dien. Deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deeg. Kyk net daai verse julle. In sy goddelike krag het ons alles geskenk tot lewe en godsvrug. Ons kan in godsvrug lewe. Hoekom? Deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deeg. Hoe meer ons weet van die woord, hoe meer leer ons van Jesus, en hoe meer leer ons van hierdie deegde en heerlikheid. Ons is vasgehou deur die ou natuur, maar ons is lewend gemaak in Christus. Vers 4 van 2 Petrus 1 sê, waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het. Daar's nuwe beloftes wat God geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur. Ek dink nie ons hierdie skrifgie net so lees, ons deel van God se natuur. Ons het nodig om hierdie skrif te mediteer. Ons het nodig om hierdie versies wat ek vanoggend hier vir jou lees, weer te gaan lees en weer te gaan lees en te gaan seker maak, ek verstaan. Ek noem 'n klompie feite, praktiese feite ten opsigte van wat Christus gedoen het en vir wie hy is. Jesus, en hiermee sluit ek af, Jesus kom onder die ou verbond van die wet. So het nou gesê, hy was deel van die ou verbond, hy het in die Ou Testament gelewe. Jesus verkondig egter die evangelie van die koninkryk van God. Dis wat hy kom doen het, hy die evangelie van die koninkryk kom verkondig. Op hoeveel plekke sê hy, dit is die koninkryk, dit is soos 'n saad, dit is 'n mosterdsaad. Jesus vervul en eindig die verbond van die wet. Hy voleindig dit, hy vervul dit. Die lam van God, Jesus is die lam van God, hy is die volmaakte offer. Jesus offer homself as hoëpriester, betaal hy die prys vir sonde. Hy offer homself. Hy het nie nodig gehad om dit te doen nie, hy doen dit uit liefde vir ons. Sy liggaam skeur, en dit is die voorhangsel wat skeur. Wat het die voorhangsel gedoen? Die voorhangsel het geskei tussen die heilige en die allerheiligste. Daar was 'n dik gordyn tussen die twee kamers. En een keer 'n jaar, soos ek net gesê het, het die hoëpriester in die allerheiligste ingegaan met die offerbloed. Daai gordyn het geskeur toe Jesus sterf. Van bo na onder. En stel ons in staat om in die teenwoordigheid van God in te gaan. Ons het vanoggend gesing van die teenwoordigheid van God. En ek voel in my hart die teenwoordigheid van die Here aan. Jesus is ons apostel. As apostel bring hy God na ons toe. Hy is ook ons hoëpriester, en as hoëpriester bring hy ons na God toe. So hy is die apostel en hoëpriester van ons belydenis, sê Hebreërs 1:3. Hy is die apostel en hoëpriester van ons belydenis. As apostel leer hy ons van God.
En as hoëpriester vat hy ons lewe na God toe. As die advokaat, as die hoëpriester. Jesus lei die nuwe verbond in met sy liggaam en bloed. Hy lei die verbond in. En ons verkondig daai dood en opstanding van die Here elke keer as ons nagmaal gebruik. Dan verkondig ons die dood van die Here totdat hy kom. Jesus word verheerlik en sit aan die regterhand van God. Hy het weer die heerlikheid wat hy gehad het voor hy aarde toe gekom het en hy sit langs die Vader. Jesus is ons middelaar. Hy is ons advokaat. Hy maak seker dat die Nuwe Testament, dit wat ek en jy besig is om te leer elke dag, met beter beloftes uitgevoer word. Hoe awesome is dit nie net, hy het die testament opgestel, hy het gesterf, hy het opgestaan uit die dode en nou is sy werk om seker te maak daai testament word volvoer of volbring. Ons word erfgename van God en mede-erfgename van Christus. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus. Dis 'n preek op homself. Jesus berei nou vir ons plek voor. Hy beloof in Johannes 14, ek gaan om vir julle plek te berei. Moenie vrees nie. En as hy geklaag die plek berei het, sal hy terugkom en ons kom haal. Dis die belofte waarop ons wag. Dat die Here sal terugkom om ons te kom haal. En dan gaan, Jesus gaan weer kom, soos ek gesê het, en hy verander ons, om te wees soos hy is, verheerlikte liggaam, en dan by hom te wees vir ewig. Ek kan nie wag om te verander soos hy is, en by hom te wees vir ewig nie. My Here en my God, een wat vir my gesterf het. So, laastens daar, wys ek maar net vir jou, en dan oorsit daar allemaal die dinge wat Jesus verander het. Eerstens die verbond, nuwe priesterskap, nuwe wet, nuwe ware tabernakel, nuwe beter offers, en nuwe beloftes, beter beloftes. Amen. Kort preek, as julle bly. Die woord van die Here is so ryk, dat dit wat ek vanoggend vir jou gedeel het, ek maak nou 'n grapie, maar dit wat ek vanoggend gedeel het, is vir my so ernstig. Dit is die evangelie, wat God vir ons gegee deur sy seun Jesus. Is dit nie amazing nie? Musiekspan kan vorentoe kom, kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons u woord het, die lewende woord van God, wat die waarheid is, wat skerp as 'n tweesnydende swaard is, wat deurdring tussen siel en gees, en gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die gedagtes en die oorleggings van ons hart. Here, u woord ondersoek ons, en verander ons. U woord is ewig, en ons eer u vanoggend daarvoor. Here, ek bid vir hierdie boodskap, dis dalk 'n bietjie moeilik, Here, maar daar is baie dinge wat ons vanoggend geleer het, en wat ek vra dat u as Heilige Gees die naprediker sal wees, en vir ons sal wys, en vir ons sal help, wanneer ek hierdie notas uitstuur, dat die mense sal weer deurgaan, en weer gaan kyk, en besef wat u vir ons verander het, wat u als gedoen het vir ons. Ons wat op pad hel toe was, u het ons verander, u het ons gered, u maak ons meer as oorwinnaars in Christus. Here, hoe dankbaar kan ons nie net wees vanoggend nie. Ons eer u en ons aanbid u. Ek sê vir u dankie, Here, vir wat u vir ons doen, maar bo alles vir wie u is, die lewende God, my Here en my God. Ons eer u in Jesus naam. Amen. Kom staan op, julle. Sing ons die laaste. Ons het twee liedjies. Die een is net op die preek afgesluit. Ja, hy is hier. Hy is hier. Hy
oorwinnaar oor die dood en die regering. Elke knie sal buig, elke tong bely dat Jesus U is Heer. Kom, sê kom nog een keer. Ja, U is Heer. U is Heer. U is oorwinnaar oor die dood en die regering. Elke knie sal buig, elke tong bely dat Jesus U is Heer. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like You. All of my days, I want to praise the wonders of Your mighty love. My comfort, shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship You. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to our King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of Your name. I sing for joy and the work of Your hand. Forever I love You, forever I'll stand. Mountains confess to the promise I have in You. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like You. All of my days, I want to praise the wonders of Your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship You. And shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and
kom ons gee die Here ou lof. Halleluja. Wow, wat 'n wonderlike boodskap en preek. Hebreërs is nou oopgebreek vir ons en die Heilige Gees mediteer daarop. Pastoor Jaapie, ek wil net sê baie dankie. Ek gaan nou sommer die hele boek van Hebreërs weer lees. Ek is nou sommer opgewonde. Julle baie dankie dat julle vanmôre hier so was. Dit was fenomenaal geweest. Kom ons sluit ons oë vanmôre en ons sê vir die Here dankie. Here, dankie vir hierdie boodskap wat gebring was vanmôre. Jesus verander alles. En Here, ons staan op hierdie beloftes wat ons weer herinner is vanmôre, Here, dat ons mede-erfgename is van U, Here. Here, dat U vir ons 'n weg gemaak het. Dankie, Here, dat ons kinders van U kan wees. Vader, dankie vir die geleentheid wat ons gehad het om in die troonkamer te wees, Here, en dat hierdie salwing saam met ons sal beweeg, soos wat ons in hierdie week in beweeg, Here. Vader, dat U 'n God van nabyheid vir elkeen sal wees. U hand is nie te kort om te help nie, Here. Dat U guns en seëns saam met ieder en elk sal wees, Here. Dankie, Heilige Gees, vir U teenwoordigheid. Ons gee U die lof en die eer vir alles, Here. Dankie, Jesus. Dankie, Vader. Dankie, Heilige Gees. Dankie vir die lof en aanbidding, Here, dat ons in die troonkamer kon wees vanmôre. Ons gee U die eer daarvoor. Here, soos ons vandag, Here, dat U saam met ieder en elk sal wees, Here. Here, behoed en beskerm en bewaar, Here. Dankie vir U voorsiening, Here. U glorie by elke persoon. Ons gee U die lof en die eer daarvoor. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die samesyn van die Heilige Gees, sy met ieder en elk, in Jesus naam. Amen en amen. Daar is tee, daar's tee en koffie na die tyd. Baie dankie, Michael.